Met die onlangse of dan nou kort afgelopen naweek wat voorbij is in die inval van die Hamas in Israël en die oorlog wat nou in die Midden-Ooste dreig, denk ik is het belangrijk dat ons een beetje kyk na die land Israël. En die thema dan vanmiddag is, aan wie behoort die landstrook tussen die Middellandse See en die Persische Golf? Een baie klein gedeelte, 50 kilometer bij 150 kilometer stukje landstrook tussen die Middellandse See en die Jordaanrivier. Maar nou die vraag is, aan wie behoort hier die landstrook? En ik wil dit reeds al aan die begin die omvang van die gebied vir u vastmaak as tussen die Middellandse See en die Persische Golf, omdat daar een baie belangrike Bijbelse verbond is, wat ons nou bij zou stilstaan. Als ons naar die kaart van die Midden-Ooste kyk, dan sal u sien dat hier een geweldige groot stuk aarde is wat grotendeels deur Arabische of Moslim lande besit word. En daar die klein Oranje stukkie wat dan Israël genoem word, met Libanon of dan die Palestijnen aan die noorde kant, aan die ooskus van die Middellandse See, tot teen die Jordaanrivier. En dis die landstrook onder bespreking, waar die oorlog en waar hier die geweldige aanslaan nou van Saterdag op die 7 Oktober nou plaasvind. En als kind van die Here skaar ek my baie, baie sterk saam met, by Israël en saam met Israël. En die Bijbel leer ons ook om vir die vrede van Jerusalem te bid. Omdat Jerusalem die centerpunt is, die middelpunt van die wereld is, in Bijbelprofesie en alles rondom Israël draai, omdat dit die plek is waar Jezus gaan naartoe terugkom om sy aardse koninkryk dan te kom vestig. Nou kom ons kyk dan en ons beantwoord dan nou hier die vraag, aan wie behoort hier die land, omdat daar groot controversie is. Daar is twee weergawe. Die eerste weergawe is dat, soos die kaart sê, it's called Israel, not Palestine. Dis die een kant van die story, dat daar gesê word dat die land Israël aan Israël behoort en nie aan die Palestijnen. Dan is daar een tweede weergawe en volgens die National Geographics is daar in 1947 een kaart uitgegee waar oor die kaart dan geskryf is Palestine. En dis nou die dispuut, aan wie behoort hier die landstrook tussen die Middellandse See en dan met meer detail dan die Jordaanrivier, maar ek wil het so'n bietjie uitbrei omdat daar 'n baie belangrike belofte is wat ek later met u wil deel. Inleidend die volgende. Ek handhaf gewoonlik 'n standpunt dat er altyd by 'n story drie kante is. Daar is my weergawe, daar is jou weergawe, en dan is daar die regte weergawe. Dis belangrik om hierdie standpunt te verstaan, is my weergawe is baie gefokus op my gevoel, my emosie, my agtergrond, my verwysingsraamwerk, dieselfde met jou weergawe. En ons kan baie keer die Bybel skeef trek en omstandighede en weergawes skeef trek as gevolg van my opinie
mijn achtergrond en hoe ik oor die zaak voel en hoe ik groot geword het. Maar dan is daar die rechte kant, of die rechte weergave. En ik wil proberen om vandaag daarbij stil te staan en op te focussen. Met ons onderwerp is daar ook bij aan wie behoort die landstroot tussen die Middellandse See en die Jordaanrivier, is daar ook een rechte kant. En daar is ook opinies. En nou die vraag, aan wie behoort hier die landstroot oos van die Middellandse See? Indien jy na een kaart van die Midde-Ooste kyk, dan wat ons nou gedoen het, is dit eintlik lagwekkend, dat al die land rondom hierdie 50 kilometer by 150 kilometer oos van die Middellandse See soveel konflik verwek. Die vraag is, waarom daar so geweldig focus gelê word op hierdie klein strookie land wat grotendeels uit woestyn en bergachtige topografie bestaan. Waarom is daar so 'n geweldige focus rondom hierdie landstrook? Waarom wil almal daaroor besluit? En waarom wil almal dit besit? Die volgende vraag wat ons dan kan vra is, waarom wil elke land en elke moondheid dit ook al wil hê of dit wil vernietig deur dit van die wêreldkaart te verwyder soos wat Gaddafi van Libië eertyds gesê het? Waarom soek elke land beheer en seggenskap oor hierdie land en waarom wil hierdie land strook? Is dit dan so belangrik en waarom wil hulle almal Israel van die landkaart af vernietig? As ons na 'n wêreldkaart kyk, dan is Israel 'n stippeltjie van dit wat die wêreldse grondgebied uit bestaan. Daai rooi kolletjie of die rooi langwerpige strookie is die land Israel. En alles draai om Israel. As ons na die onmiddellike omgewing kyk, dan sal jy agterkom dat die wit en blou strookie wat dan die vlag van Israel verteenwoordig, omring is deur Arabiese lande, moslimlande wat daarop uit is om Israel te vernietig, om en om in geveg met Israel te wees en alles in hulle vermoë te doen om Israel te beset. Die vraag is nou, as almal dan oor Israel wil besluit, kom ons kyk wat sê die Bybel oor hierdie grondgebied. Kan het wees dat hierdie groot konflik en die begeerte oor hierdie land van en almal se fokus, dit nie dalk is omdat iets of iemand agter die vernietiging en die besetting van daardie landstrook sit nie. As ons in Genesis hoofstuk 3 lees, vers 15, nadat die slang Eva verlei het om van die boom van kennis van goed en kwaad te eet en Adam daarvan geëet het en so doen die ganse mensdom in ellende gestort het en so die titelakte van die aarde aan die duivel oorverkoop het. Lees ek, maak God 'n belofte. En hy sê, ek God sal vyandskap stel tussen jou, die Satan, en die vrou Eva. Tussen jou saad, Satan en sy demone, en haar saad, Israel. Hy sê, hy, dit is Jesus, sal jou Satan die kop vermorsel,
En jy Satan sal hom Jesus in die hakskeen byt. Baie duidelik dat al reeds met die eerste versoeking van die mens in sy habitat as skeppingshoogtepunt van God, dat Satan iets in die mou voer om hierdie verhouding tussen God en mens en dan Israël as volk van God later te probeer skade aan doen. Ek wil graag vir u Openbaring hoofstuk 12 voorhou, wat een baie interessante tussenvoegsel is, wat die geskiedenis van die volk Israël vertel deur die eeuwe, met een metafoor waar daarvan een vrouw, een rooi draak, een mannelijke kind, as hoofkarakters op die toneel verskyn. Johannes sien hier die tussenvoegsel, hy sê, ek het 'n groot teken in die hemel sien verskyn. 'N vrou wat met die son bekleed was en die maan was onder haar voete en op haar hoof 'n kroon van 12 sterre. En sy was swanger en uitgeroep in haar wee en barensnood. Johannes sien 'n vrou met die son bekleed, met die maan onder haar voete en 'n kroon van 12 sterre. Nou, daar is baie controversie en daar is baie te sê, maar as jy nou na die context en die verhaal kyk, is dit baie duidelik dat hier die vrou die volk Israël verteenwoordig. En die maan onder haar voete en die kroon van 12 sterre, die droom van Josef verteenwoordig, waar die son, maan en die sterre voor die gas die ger wat gebind was, Josef droom van 12 gerwe van graan, en dat die son en die maan en die sterre voor hierdie ger wat hom verteenwoordig buig, en dat die ander ger wat verteenwoordiging van Josef se broers ook voor hom buig, en dat die 12 sterre die 12 stamme van Israël verteenwoordig, dat hierdie vrou een baie belangrike plek speel in die eindtyd geskiedenis en die eindtyd profesie. Sy was swanger en roep uit in haar baarsnood. In 'n ander teken het in die hemel verskyn, daar was 'n groot vier rooi draak met 7 koppe en 10 horings op sy koppe, 7 kroone. En sy ster het 'n derde van die sterre van die hemel meegesleer en hulle op die aarde gegooi. Nou, die draak sal jy sien in Openbaring word gepraat van die duivel, waar die dier, Openbaring 13, verteenwoordig het is van die antichrist, die dier wat in die see uitkom. Nou, hierdie vier rooi draak is dan nou verteenwoordigend en hy verduidelik later dat hierdie draak die duivel, die Satan is. Met hierdie 7 koppe van volmaaktheid, 10 horings wat sy verteenwoordiging vanuit die ou Romeinse Ryk homself dan sinspeel met die beeld van Daniel in Daniel hoofstuk 2, en dat hierdie draak dan later in Jesaja 14 en Jesegiel 28 in opstand kom teen God, om verhef teen God, hy uit die hemel gewerp word en hy dan 'n derde van die engele saam met hom op die aarde laat val as gevolg van die rebellies. Waarover ons sien die vrou, een type van Israël, ons sien die rooi draak, een type van Satan, en hierdie twee is in konflik. En die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te baar, sodat hy haar kind sou verslind sodra sy gebaar het. Sy het 'n manlike kind gebaar, wat al die nasies met 'n uiterste scepter sou regeer, en haar kind is weggeruk na God en sy troon. Hierdie kind, manlike kind, is die Here Jesus, want in
Jesaja 9 vers 5 en 6 sien ons dat die Seun word gebore en hy word genoem die wonderbare raadsman, sterke God, ewige Vader, vrede Vorst. En hy sal oor die nasies in die 1000 jaar van vrede met 'n ijzersepter regeer. En hy word weggeruk nadat hy gesterf het en by sy hemelvaart word hy hemel toe geneem. En die vrou het aan die woestijn gevlug waar sy 'n plek het wat deur God gereed gemaakt is. En hulle haar daar sou onderhou 1260 dae lang. Nou, sonder om veel uit te brei, dat die verdrukkingstyd volgens Daniël 9 een tydperk van 7 jaar sal wees, wat opgedeel sal word in twee dele van 3,5 jaar, waar die Antichrist eers een vredesverbond daar in 9 vers 27 met Israël sal sluit, om hulle te mislei, dan in die middel van die verdrukking in die tempel sal ingaan, voorgerat hy God is, en dan binnen eis, ek kan ook daarvan deze 2 Tessalonisense 2. En hierdie helfte van die verdrukking 3,5 jaar, kom er 1 met 1260 dae, 42 maande, of een tyd, tye en een halve van een tyd, wat ons dan in die profetiese redes lees. Aan woorde, hierdie vrou vlug na die woestijn, aan die suidooste punt van Israël, en daar is een plek deur God vir haar gereed gemaakt, waar sy die oorblyfsel, wat nie die merk van die antichrist gaan aanvaar nie, onderhou gaan word en bewaar en beskerm gaan word vir 1260 dae lank, 3,5 jaar of 42 maande. Daar het oorlog in die hemel gekom. Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak, en die draak en sy engele het oorlog gevoer, en hulle kon nie oorwin nie, en hulle plek was in die hemel nie meer te vinden nie. Nou gaan die gedeelte terug na die oorspronkelijke rebellie van Jesaja 14 en die 28, waar Satan as hoofaanbiddingsengel om verhef het en gesê, ek wil myself aan God gelijkstel, daar kom oorlog in die hemel, en Satan word uit die hemel uitgewerp. In vers 7 praat dan nou van hierdie uitwerping van Satan vanuit die hemel in die atmosferiese lig, waarvan die Efesiërs 6 van praat, dat ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen owerhede en magte teen die wêreldheersers van die duisternis van die koninkryk van in die lig. En die groot draak is neergewerp. Hier kom nou, die draak is die ou slang wat genoem word duivel en Satan, wat die hele wêreld verlei. Hy is neergewerp op die aarde en sy engele saam met hom is neergewerp. Toe hoor ek 'n groot stem in die hemel sê, nou is die heil en die krag en die koningskap en die einde van onze God geword en die mag van sy Christus, want die aanklaer van die broeders is neergewerp en hy wat hulle aanklaag voor onze God dag en nacht. Nou in die middel van die verdrukking, ek gaan nou vir u die skema voorstelling wys, word die hemelruim, die atmosferiese sterre hemel gereinig, soos wat die antichrist in die middel van die verdrukking geopenbaar word, word die duivel uit die atmosferiese hemel uit verwerp, nadat hy alreeds in Jesaja 28 en in Jesaja 14 uit die hemel uitgewerp is, word hy op die aarde gewerp om in die antichrist in te vaar, sodat hy nou sy tirannie en sy oordele oor die aarde kan uitstort gedurende die verdrukkingstyd. En nou sê vers 10, word die hemele en die hemelruim nou gereinig, en so vat God stelselmatig beheer van sy skepping oor, as hy die bose, die duivel nou uit die hemel uit neerwerp. Nou kom ons kyk net na die skema voorstelling van die val van Lucifer en sy eindbestemming. In Jesaja 28 en Jesaja 14 lees ons dat hy in die hemel was, 'n engel wat die aanbidding gelei het, hy kom in opstand, en hy word in die atmosferiese hemel uitgewerp, en ons het nou gelees van die geveg tussen Michael en Satan. En nou bevind hy hom in Efesiërs hoofstuk 6 vers 12 in die atmosferiese hemel en as bose geeste waar hy nou die wêreld verlei. In die middel van die verdrukking, Openbaring 12 vers 4, word hy op die aarde neergewerp en vaar hy die antichrist binnen en word die antichrist dan 'n duivel besete wêreldheerser wat Israël gaan verdruk en sy mag oor die aarde gaan uitbrei deur 'n merk op die verdrukkinggangers se regterhand en voorkoppe te plaas sodat hulle sonder daai merk nie kan koop en verkoop nie.
Dan gaan ook een beeld die die valse profeet gebouwd wordt, wat gaan eis dat hulle die beeld van die antichrist laat bid, en ons lees daarvan in 2 Thessalonicense 2. Dan wordt hij met die komst van Jezus, waar die machten van die antichrist vernietigd wordt, wordt die antichrist en die valse profeet in die hel gewerkt. En die duivel wordt voor 1000 jaar, Openbaring 20 vers 2 en 3, in die bodemloze put toegemaakt, zodat so de nazi's voor die volgende 1000 jaar niet kan verleiden. Nie, en Jezus dan zijn beloftes, als van hen op die beloftes komt, ten opzichte van Israël, van een land, een koning en een troon, dan kan kom vervul, en ons gaan daar daarbij kom. Dan wordt hij in Openbaring 20 vers 7, voor een kort tijdje aan die einde van die vrederijk losgelaten. En dan wordt hij in die poel van vuur gewerkt, Openbaring 20 vers 10. In Matthäus 25 vers 41. So nou sien ons nou die schema voorstelling uit die hemel, in die atmosferische hemel, op die aarde, in die put, terug aarde toe om die massas wat in die vrederijk geboren wordt, wat Jezus niet ken nie, te verleiden om een gelijk rechtvaardige kans te geven dat mense in die vrederijk ook Jezus moet kies, baie meer daarover, ons sal houwe gesels een dag, en dan wordt hij later in die poel van vuur gewerp. En nou sien ons hier die Openbaring hoofstuk 12, die pad wat daarmee die draak dan geloop wordt met zijn vernietiging. Kom, ons gaan voort. Vers 11, hulle het om oorwin, nou dat hy op die aarde is, die oorblijfsel Israël, wat nie die merk van die antichris aanvaard nie, hulle het om oorwin die, die bloed van die lam, die die woord van die getuienis en hulle tot die dood door hulle levens nie lief gehad nie. Daarom wees vir die Jehoe hemele, die wat daarin woon, wee die bewoners van die aarde die see, want die duivel het na julle neergedaal met groot woede, terwijl hy op die aarde neergewerp is om die antichrist in te vaar, omdat hij weet dat zijn tijd min is uit de 1260 dae, 42 maanden, om die wereld en zijn mensen in die verdrukkingstijd te verleiden. Vers 13, en toe die draak sien dat hij neergewerp is op die aarde, het hy die vrou dus Israel vervolg van die seentjie gebaar. Maar die twee vlerke van die groot arend is aan die vrou gegee, zodat sy in die woestijn naar die plek kon vlieg, waar sy uit sy gezicht, uit die gezicht van die slang van die draak onderhou kan word vir 'n tyd en tye en 'n helfte van die tijd. Weer 42 maanden, 1260 dae, 3,5 jaar, tijd, tye, helfte tijd. En die slang het uit sy bek water, soos rivier achter die vrou uit aangegooi, om haar te weg te voeren die rivier. Die aarde het die vrou tot hulp gekomen, en die aarde zijn mond opgemaakt en die rivier opgeslik, waar die draak dan in sy bek gegooid. En die draak was vertoerend op die vrou en het weggegaan om oorlog te voeren tegen haar ander nakomeling, wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jezus Christus. Dus wanneer word, nadat hy die oorblijfsel van Israël niet kon oorwin nie, focus die draak nou op die heidene in die verdrukkingstijd wat nie die merk van die antichrist aanvaard. Baie kortliks en baie vinnig net Openbaring hoofstuk 12 om dit nou in verband te brengen met Israël en sy plek in die eindtijd en waarom die duivel so noodzakelijk betrokken is om Israël te vernietigen, om die land Israël weg te vat, zodat sekere beloftes wat God maakt voor Israël nie kan vervul nie. Kom, ons gaan voor het. Satanse plan om die nageslag van Israël te vernietigen. Een paar makkelijke voorbeelden. Met die geboorte van Mozes in Exodus hoofstuk 1 en 2, wordt Mozes geboren en Farao doen navraag en hy sê dat al die seentjies tussen 1 en 2 jaar doodgemaak moet worden om te keer dat daar nie iemand geboren gaan word, wat Israël dan kan verlos uit Egypte. En so het die duivel probeer om Moses dood te maak, zodat hij Israël niet uit Egypte uit naar die beloofde land kon nemen. Die eerste poging. Een tweede poging, met die geboorte van die Here Jezus, kom Herodes nadat die wijze mannen vir hom sê, die koning van die Jode is geboren, hy vraag, doe navraag, en hy kom achter dat Jezus so binnen 2 jaar moet wees en hy laat in Matthäus 2 al die seentjies tot en met 2 jaar dood maak en die duivel probeer om van Jezus ontslaat te raak, zodat hij niet geboren kan worden, zodat daar niet een verlosser kan wees, zodat hij niet die beloftes wat God voor Abraham, voor David
gemaakt het, kan kom vervul nie. En dis die tweede poging. Met Jezus' versoeking in die woestijn, in Matteus hoofdstuk 4, is daar een derde poging om van Jezus ontslaat te raken, zodat hij niet kruis toe gaat. Hij komt na 40 dagen en hij sê vir Jezus, als u die Seun van God is, waarom het je honger? Hoekom laat je pa, je vader toe, dat je honger lijkt? Maak van die klippe brood. En Jezus sê vir hom, je kan van brood alleen nie leef. Hij vat vir Jezus naar die tempel toe. En hij sê vir Jezus, spring af van die dak, van die tempel af, en forceer jou vader om in te grip. Want hij het mos gesê in die woord, dat hij zal zijn engel aangaan en jou bevel gee om, dat je niet je voet in de klip stapt. So, andere woorde, als dit dan zo goed gaat tussen jou en God die Vader, forceer hem om homself te bewijzen. En dan die derde verzoeking. Vat hy Jezus op een hoë berg en hij wijst op al die koninkrijken van die aarde. En hij zegt vir Jezus: je hebt nodig om kruis te gaan. Je hebt nodig om te gaan sterven aan een kruis. Aanbid mij en ik geef jou al die koninkrijken van die aarde. En zo so probeer hij met de derde poging om Jezus van die kruis af weg te, want als Jezus niet gesterf het nie, was daar voor die mens geen verlossing. En zou so die mens in die aarde in Satan zijn handen wees. Een derde poeg om die nageslag van Satan, van Abraham en van Israël te vernietigen. Jezus wordt door die Joden als Messias verwerp in Matteus 26 en 27, en hij wordt oorgegee om te sterven aan de Romeinse kruis. So probeer die duivel dan bij een vierde geleentheid om Jezus te laten sterven, alleen ten opzichte van zijn opstanding te verkondigen, zodat die Joden hom niet zo aanvaarden, die Joden hom verwerp en die belofte wat God voor die Joden gemaakt het, van een koning in Jeruzalem op die troon van David, niet kan realiseren. En zo is het nou kortliks bij vier geleentheden wat Satan probeert om Israël te na te komen. Om Mozes dood te maken dat daar niet een volk kan wees nie, om Jezus bij zijn geboorte dood te maken dat niet een verlosser kan wees nie, dat die Joden Jezus moet verwerp, dat hulle nie meer de Messias verwacht nie, dat hulle hom sal aanvaar as hulle koning, en ook met die, dat hulle hom sal verwerp, en hom nie sal aanvaar, en in die woestijn, dat hy nie sal kruis toe gaan nie, dat hy eerder die Satan sal aanbid, en so die mensdom in die aarde, die titelakte wat Adam vir Satan gegeet in die handen van Satan kan bly. Nou kom ons kom by die antwoord. Aan wie is hier die landstrook gegee? Aan wie behoort dit? Daar is drie verbonden wat ek baie vinnig met u wil deel. Die Abrahamsverbond is een volk vir God. God roep vir Abraham in Genesis hoofstuk 12 en hy sê vir Abraham: ik wil voor jou een land geven. En ik wil dat uit jouw nageslag al die stammen van die aarde door jouw nageslag gezien kan. Later worden die 12 seuns van Jacob, die 12 stammen van Israël, nadat God Jacob's naam van Jacob naar Israël veranderd. Exodus, Genesis 35, vers 10. En God sê vir Jacob: jouw naam is Jacob. Jij zal verder niet Jacob genoemd worden, nie, maar Israël zal je naam wees, en hij heet om Israël genoemd. Want die kleinzoon van Abraham, Jacob, wordt die vader van die 12 stammen van Israël, en hij noemt hom Israël, en hij geeft voor Jacob zijn 12 seuns een naam, en die 12 namen voor die 12 stammen van Israël. En God geeft voor Abraham die belofte, die verbond, dat hij een volk voor hem zal kiezen. Die volk Israël, wat uit zijn nageslag zal komen, en hulle zal voor God een volk wees. Genesis 12, lees ons vers 1. En die Heer het aan Abraham gesê: ga uit jouw land, uit jouw familie, uit jouw vaders huis, naar een land wat ik jou zal wijzen. En ik zal jou een groot nasie maken, en jou zien, en jouw naam so groot maak, dat jy een seën sal wees. En ek sal seën diegene wat jou seën, en hom vervloek wat jou vervloek. En in jou sal al die geslachten van die aarde geseën word. Vers 4. Toe het Abraham weggetrek, soos die Heere hom vir hom gesê, en hy trek naar die land, een vreemde land, wat hij niet van weet nie, en daar gaan vestig Abraham op gaan. Nou,
bietjie verder af. Op andere die Abraham's verbond kom dat God vir Abraham sy nageslag, sy volk maak en hy gee vir hierdie nageslag 'n land. Dan kyk ons vandag na die Dawids verbond. God maak aan Dawid 'n belofte. 1 Konings 2 vers 4. Hy sê, sodat die Here se woord mag vervul word, wat hy oor my, dis Dawid gespreek het, namelijk, as jou seuns ag gee op hulle weg, deur voor my aangesig getrou te wandel, met hulle hele hart en met hulle hele siel, dan sal daar vir jou, Dawid, 'n man op die troon van Israel nie ontbreek nie. God maak 'n tweede belofte, hy maak aan Abraham 'n belofte van 'n volk wat hy kies, wat ander nasies tot seën sal wees, die nageslag van Abraham. Hy maak aan Dawid, wat 'n nakomeling van Abraham is, 'n verbond en sê, as jou kinders aan my gehoorsaam is, dan sal daar op die troon van Israel nie 'n man ontbreek nie. Anders, Dawid se troon en sy heerskappy word bevestig. En so word Jesus as 'n nakomeling uit die geslag van Juda van Dawid gebore word en hy word die koning van Israel. Hy sterwe, hy gaan bereie plek voor, hy kom terug om hierdie belofte van Israel en vir Dawid te vervul, om vir Dawid op Dawidse troon koning te word in Jerusalem. 1 Konings 9 vers 5 praat God nou met Salomo. Hy sal dan sal ek die troon van jou koningskap oor Israel vir ewig bevestig, soos ek jou vader Dawid beloofde te sê, daar sal vir jou nooit 'n man ontbreek op die troon van Israel. So word hierdie belofte nou van Dawid aan Salomo oorgedra. In Jeremia 33 vers 17 maak Jeremia hierdie belofte vas en sê, want so sê die Here, daar sal vir Dawid nie 'n man ontbreek wat sit op die troon van die huis van Israel nie, en dit sal geskied binne in Jerusalem. Daarom kom Jesus terug met sy tweede koms, om hierdie belofte wat hy aan Dawid, aan Salomo en wat Jeremia spreek in Jeremia 33 te kom vervul, sodat Jesus kom koning word in Jerusalem op die troon van Dawid. Maar daar ontbreek een verdere belofte. En dit is die Palestynse verbond of die Israel verbond. Genesis hoofstuk 15. God maak met Abraham 'n belofte. Hy sê vir Abraham, kyk na die sterre van die see, na die sterre van die hemel en die sand van die see, sê, so sal jou nageslag wees. Hier het Abraham nog nie 'n kind, en Abraham dink dis Eliezer, sy dienskneg, wat vir hom 'n nageslag sal kom. En die Here sê vir Abraham, dit sal nie deur hierdie Eliezer wees nie, ek sal vir jou 'n seun gee. En dan begin God in Genesis hoofstuk 15 om met Abraham hierdie pad te loop. En hy sê vir Abraham, Abraham, bring vir jou 'n lam wat geslag is, en sny hom middeldeur en plaas die twee losstukke aan weeskant vir mekaar en maak 'n verbondsplek. Wanneer hulle verbond gesluit het, het hulle die offer aan die middeldeur gesny, die twee loskante aan weg van mekaar gesit, sodat daar 'n pad in die middel kan wees, en dan het die twee verbondsluiters in die middel van hierdie oopgesnyde offerlam, het hulle dan in die middel daar die verbond gesluit. Kom ons lees vers 13. Daarop sê hy vir Abraham, weet verseker, dat jou nageslag vreemdelinge sal wees in 'n land, wat aan hulle nie behoort nie. Abraham gaan woon in die land, en hulle sal diensbaar wees en verdruk word 400 jaar lang. Maar ek sal ook die nasie oordeel aan wie hulle diensbaar moet wees. En daarna sal hulle uittrek met baie goed, Moses wat die volk uit Egypte uitgaan. Maar jy sal aan jou vaders in vrede gaan, jy sal in 'n goeie ouderdom begrawe word. En die vierde geslag na Abraham sal hierheen terugkom,
want die ongerechtigheid van die Amorite is tot nog nie vol nie. En na son onder toe dit heeltemal donker was, gaan daar een rokende oond en een vurige fakkel tussen die stukke vlees staan deur. Op die dag het die Heere met Abraham een verbond gesluit en gesê, en hier kom het, aan jou nageslag gee ek hier die land, van die rivier van Egypte af, tot bij die groot rivier, die Eufrat rivier, die Keniete, die Kenesiete, die Kadmoniete, die Hetiete, die Feresiete, die Rafaïte, die Amorite, die Kananiete, die Girgasiete en die Jebusiete, is alles mensen wat in daardie stadium in hierdie landstreek gewoon het. En die Heere sê, ek gaan hulle uit hierdie land vernietig en ek gee hierdie land aan jou nageslag. En hier sluit God met homself, want Abraham sal jy lees in Genesis 15, word uit die weg geruim deur 'n diepe slaap oor hom te bring. En God sluit met homself 'n verbond, die, ons het gelees daar, die rokende oond, een type van die, altijd een type van God die Vader, en die vier fakkel as een, Openbaring hoofstuk 1 lees, sien ons Jesus tussen die kandelare staan, en hy word altijd verteenwoordig met die fakkel van vuur. En nou kom staan die Here Jesus, in sy Ou Testamentiese Openbaring, kom staan hy saam met God die Vader, in die plek van Abraham. En God sluit met Jesus, wat Abraham verteenwoordig, sluit hy verbond, en hy sê, op die dag sluit God met Abraham verbond, en hy sê, aan jou nageslag sal ek hierdie land gee, van die Nijlrivier af, tot by die Eufratrivier. Nog voor daar enige ander mense was, wat vandag aanspraak maak, op daardie stukkie landstreek, tussen die Middellandse See en die Jordaanrivier, nog voor die moslims gekom, nog voor daar enige iemand anders wat vandag aanspraak maak op die land, sluit God hier die verbond met Abraham en gee God vir Abraham en sy nageslag hier die land. Ek gaan afsluit met 'n kort geskiedenis oor die volk Israel. Abraham trek na die land van na die belofte, maar hy woon daar as 'n vreemdeling in die land en hy slaan tente op in die onmiddellik omgeef. Abraham en Lot skuif in mekaar en Abraham gaan woon in die omstreke van die huidige Jerusalem en Lot gaan woon in die Jordaanstreek waar Sodom en Gomorra is wat later toe met vuur en swaal vernietig is. Daar offer Abraham vir Isaac en daar sterf hy ook op die berg Moria wat Jerusalem is. Josef na sy gevangeneming, toe sy broers overkoop, en daar hongersnood in Israel kom, bring sy familie uit hierdie land uit, wat God vir Abraham gee, want hulle woon daar, na Egypte toe, om hulle dan te beskerm teen die hongersnood. 400 jaar later, is onthou, ons het in Genesis 15 gelees, 400 jaar later, neem Moses die volk terug na die beloofde land toe, en vestig hulle in die land saam met Josia, so neem Josia dan hierdie landstreek in, en so word die land dan opgedeel en aan elkeen van die 12 stamme van Israel gegee, oos en wes van die Jordaanrivier. Die volk begin wegdwaal en God straf die volk Israel teer twee wegvoerings. Die Assyriërs voer die 10 noordelike stamme weg in 722 voor Christus en die Babyloniese Ryk wat toe die huidige wereldmag is, voer die twee suidelike stamme Juda en Benjamin weg in 586 na Assyrië. Die Assyriese Ryk word die Babyloniese Ryk oorgeneem en so word die volk Israel dan in 586 totaal uit die land uit verwyder. Na 70 jaar keer die volk Israel terug toe die Persiese koning, koning Artasasta bevel gee dat Syrie Babel kan teruggaan om die tempel te herbou wat hulle vernietig het, die Babyloniërs, Israel die volk te gaan herstel en die Nehemia gaan terug om die mure van Jerusalem te gaan herstel. En so bly Israel dan onder die beheer van die Persiese Ryk, later die Griekse Ryk en later dan die Romeinse Ryk. En in die Romeinse tydperk van oorheersing
word deur Jesus geboor. Die tempel word in 70 na Christus, nadat Jesus gesterf het en hemel toe is, word die tempel in Jerusalem deur die Romeine verwoes en lewe die volk nou onder geweldige vervolging en ellende van 70 na Christus af tot vandag toe. Nooit na 70 na Christus het die land geheel en al weer aan die Jode behoort. Maar hulle word verstrooi en versprei reg oor die aarde, maar die grondgebied bly Israels. Die moslims val die beloofde land in en hulle annexeer die land en so sal jy onthou met die kruistogte van die 11de, 10de, 11de, 12de eeuw word Engelse koning stuur dan van die sy ridders om Israël dan te bevry van die moslims en so word die moslims dan uit die land Israël verdryf. Gedurende die Tweede Wereldoorlog bevry generaal Allenby van Brittanje die land van die moslims en na die Tweede Wereldoorlog word die land volledig dan aan Israël teruggegee met sy onafhankelijkheidswording van Israël in 1948. Geweldige konflik heers met 'n hoogtepunt in 1967 en 1973 waar Israël groot dele van die land terugkry wat deur Syrië, Jordanië, Egypte en die Palestynë oorgeneem is en ontvang Israël dan die land en gedeelte van die land dan terug. En onder die vredesonderhandeling van die Balfour-deklarasie word die land dan opgedeel en besit Israël slegs die Wes-Oeber, wes van die van die Jordaanrivier daar waar Jerusalem is en gedeeltes van die Gaza-strook, maar nooit weer het Israël die land ten volle besit. Tot vandag is daar konflik in die land met geweldige aanvalle wat poog om Israël hulle land te ontneem. Daar's ook 'n groot nood onder die Israël, volk Israël reg oor die wêreld om terug te keer om hulle tempel te bou en gereed te word vir die koms van hulle verwagte Messias. En ek sal onthou dat Jesus verwerp as Messias en daarom glo hulle dat die tempel moet gereed wees, die tempel moet reg wees, die offers moet reg wees, sodat wanneer hulle Messias gaan kom, en onthou hulle glo, as jy Handelinge 1 vers 6 lees, dat hy die koninkryk vir Israël gaan oprig, dat hy die belofte aan Abraham, aan David en die Palestijnse verbond vir een land, een volk en een koning, een dag as die Messias kom, sal kom vervul. Daar word 'n gerug gedoen, of daar loop 'n gerug in die rondte, dat die Duitsers, of dat die Verenigde Nasies, nadat die Duitsers die Jode so gedurende die Tweede Wêreldoorlog vermoor het, die land aan Israël gegee is as 'n tipe van 'n kompensasie, en dat die land dan by die Palestynë gesteel is, toe dit aan Israël gegee is aan die einde van die Tweede Wêreldoorlog, en dat die land nooit regverdiglik aan Israël behoort het. Dit is een van die grootste leens, aangesien God reeds met Abraham die verbond gesluit het, dat hy die land aan Abraham en aan sy nageslag sal gee, 2000 jaar voor die geboorte van Christus. Dit is ook uit hierdie volk, dat die Bybel geskryf sou word, en ook vanuit hierdie volk Israël, dat die verlosser in Jerusalem en omgeving gebore sal word. Die volk Israël word gekies deur God, en die belofte van Abraham word bevestig, sodat die volke, die ander heidense volke in die omgeving kan wys, hoe hulle die lewende God van die hemel moet dien, en aan hom gehoorsaam moet wees. Met ander woorde, nêrens is hierdie leen waar, dat die land van die Palestynë gesteel is, om aan Israël te gee na die Tweede Wêreldoorlog as kompensasie. Die land het nog steeds van voor Christus af aan Abraham en aan sy nageslag behoort. God het dit gegee. Ek gaan afsluit. Genesis 15 vers 18. Op die dag het die Here met Abraham 'n verbond gesluit en gesê: aan jou nageslag gee ek hierdie land, van die rivier van Egypte af, die Nijlrivier, tot by die groot rivier, die Eufrat. En nou gaan ek vir u
die kaart wys. Die land soos dit aan Abraham en aan sy nageslag beloof en gegee is. En daar die swart lyn is die westelike en die oostelike bakens. Van die rivier van Egypte af, die Nijlrivier, tot by die Eufratrivier. En het sluit dan lande soos Iran, Irak, Syrië, Libanon en die oostdeel van Egypte in en Saudi-Arabië. So met ander woorde, nergens kan enige ander moslimland aanspraak maak dat hierdie land aan hulle behoort. Want God het 2000 jaar voor Christus een belofte gemaak aan Abraham dat hierdie land baie groter van die Nijlrivier tot by die Persiese Golf, van die Middellandse See tot aan die Ooste by die Persiese Golf, dat hierdie land aan Israel, die nageslag van Abraham, behoort. So jy moet nie geloof en jy moet nie toelaat dat jy misleid gaan word, dat Israel hierdie land nie regverdiglik besit en mag toeëien. En dat alles en almal teen God optree, maar die einde, dat God Israel sal bewaar. En daarom hierdie oproep ten slotte. Jy moet versigtig wees, aan watter kant jy jouself gaan skaar. Matteus 25 lees ons, die gelykenis van die skaap en die bok nasie oordeel. Word mense geoordeel ten opsigte van hulle gesindheid teenoor Israel aan die einde van die verdrukking. En daarom moet jy seker wees, dat jy vir die vrede en die behoud van Israel bid. God gaan Israel red. Net na die wegraap gaan een Russisch georiënteerde koning van die noorde saam met die Arabiese alliantie probeer om Israel van die landkaart af te vee. En dan lees ons in die Esegiël 38 en 39 dat God hier die land gaan vernietig. Vriende, ek wil nie vir jy sê, dit is besig om nou te gebeur nie. Maar die terroriste aanvallen van Hamas 7 Oktober 2023 mag dat net die begin wees van hierdie Arabiese bondgenootskap saam met Rusland en Turkye om dan Israel te wil inval. En dit vind plaas net na die wegraap. So met ander woorde, Jesus is op pad. Jy moet gereed wees.